Graad 10 toerisme, kaart terminologie en kaart simbole. Goed, graad 10, jy moet asseblief mooi oplet. Ek gaan elke keer vir jou sê watter skyfies jy moet neerskryf en watter skyfies jy net moet bestudeer. As daar 'n rooi sterretjie is, wat sê skryf neer, dan skryf jy daai skyfie neer. As daar 'n wolkie is wat net sê bestudeer, hoef jy niks neer te skryf nie, jy kan net daai skyfie bestudeer. Nou vandag doen ons deel 1 en volgende week doen ons deel 2. Jou opskrif wat jy gaan skryf is kwartaal 2, kaartterminologie en kaartsimbole, deel 1. Nou wat moet ek alles weet? Jy skryf hierdie neer. Wat gaan ons behandel? Kaartsimbole, skaal, afstandswysers, rigting en tydsones. Hierdie moet jy neerskryf. Wat is 'n kaart? Dit is 'n prent van die aarde se oppervlakte. Dit wys hoe plekke op die aarde met mekaar verband hou in terme van rigting, afstand en grootte. Simbole moet jy ook neerskryf. Dit help ons om die kaart te kan lees en te verstaan. Sleutels word gebruik om plekke op die kaart uit te lig. Sleutels staan ook bekend as 'n legende. Dit beeld simbole uit. Kan verskil na gelang van die tipe kaart wat gebruik word. Hierdie kan jy maar net bestudeer en dit is hoe 'n legende lyk of 'n sleutel. Hierdie skyfie kan jy ook net bestudeer. En dan moet jy neerskryf. Konsepte van kaartwerk. Nommer 1, skaal, moet dit neerskryf. Afstand op 'n kaart in verhouding tot die afstand op die werklike grond. Tipe skale wat ons kry verhoudingsskaal, byvoorbeeld 1 tot 100.000. Dit beteken, elke 1 cm op die kaart stel 'n 100.000 cm op die land voor. Dit wil sê 1 km. En dan kry ons ook 'n lynskaal en hy lyk so. Hierdie skyfie moet jy ook neerskryf. Nommer 2, rigting. Dit word deur 'n kompas voorgestel op 'n kaart. Ons kan aanneem dat noord die bokant van die kaart is indien geen rigting aangedui word nie. Dit is die posisie van een plek tot 'n ander. Daar is 16 rigtingspunte en dan is daar ook 4 hoofpunte wat kardinale punte is. Dan moet jy vir my hierdie afskryf of afteken. Dit is al jou hoofrigtings. Nommer 3, afstandsaanwyser. Nou wat is dit? Dit is gewoonlik in rooi op 'n kaart, dit kan ook in swart wees. Dit lyk so, jy moet dit asseblief vir my teken in swart en in rooi. En ons gebruik dit om afstand tussen 2 punte te bepaal. Hierdie kan jy neerskryf as jou voorbeeld. So op 'n kaart sal dit so lyk en dan kan hulle vra hulle vir jou. Wat is die afstand tussen Touwsrivier en Laingsburg? Dan moet jy gaan kyk wat se afstande op die kaart moet jy nou bymekaar tel. Dan sien jy, o ja, 64 plus 27. Dan weet jy, daai afstand is 91 km. Legende nommer 4. Net die boonste stukkie skryf jy neer van wat is 'n legende. Dis 'n boksie of 'n raampie wat al die simbole bevat wat op die kaart gebruik word om te help om die kaart te kan verstaan. En dan kan jy net daai onderste twee bestudeer. Hierdie skyfie kan jy ook net bestudeer. Selfde met hierdie skyfie, kyk maar net mooi. Selfde met hierdie skyfie, bestudeer hom maar net. Hierso het ek nou net vir jou die simbole bietjie groter gemaak. Nou wat kan jy onthou? Hier is nou net hersiening van wat ons nou net gedoen het, deel 1. Jy kan maar net hieraan dink, jy hoef nie hierdie neer te skryf nie. Waarvoor word simbole gebruik? Gee 'n voorbeeld. Wat onthou jy van rigting? Watter twee tipe skale gebruik ons? Wat is die doel van afstandswysers op 'n kaart? Volgende week gaan ons deel 2 behandel. Dankie graad 10 vir al jou baie afskryf. Ek waardeer dit.